Goeiemôre. Dis Maandag. Ek hoop dit gaan met jou goed. Nou, ons het 'n ou spreekwoord wat sê, "Sjoe, dis Maandag," of dis 'n blou Maandag. Of wanneer die naweek verby is, dan kan ons sê, "Sjoe, hoekom is die naweek in die 5 dae en die weke maar 2 nie?" Ons hou nie van Maandag nie. Maandag bring sy eie probleme. Maandag bring sy eie dinge waaroor ons moet bekommerd wees. Maar elke dag is 'n geskenk. Daar's 'n ou spreekwoord wat sê carpe diem, gryp die geleentheid aan. Klaagliedere 3:22 sê dit so mooi, sê die Here se troue liefde hou nie op nie. Sy ontferming het geen einde nie. Elke môre is dit nuut. 'n Skoon blaadjie. Dit beteken dat ek en jy vanmôre hierdie Maandag, waarvoor ons min lus het, kan aandurf met uitdagings in ons harte en met kansse en geleenthede, maar ook met hoop, ook met vertroue dat die Here vandag met ons wees. 'n Maandag bring tog vir baie mense spanning. Daar by die werk of by die skool, al die verantwoordelikhede wat vir ons wag. Maar vir die kind van God is Maandag nie 'n probleem nie. Dis 'n uitdaging, ja, maar is ook die wete en die geleentheid dat die Here met jou gaan wees, om weer jou geloof in aksie te begin kry. Spreuke 3 vanaf vers 5 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun jou op jou eie insigte nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. God wil nie hê dat jy net hierdie week moet oorleef nie, maar dat jy deur hom moet leef. En wanneer jy vandag begin, wil ek jy moet bid en sê, Here, ja, dis 'n blou Maandag, maar Here, dankie dat ek in u hand kan plaas. As jy vandag jou planne aan God oorhandig en dit aan die Here bekend maak, sê die Bybel, sal dit met jou goed gaan. Jou werksplek, jou huis, jou roetine kan die plek word waar God sy vrede laat heers. Dis Maandag en ja, ons hou nie van Maandag nie, maar hierdie is die dag en die geleentheid wat die Here vir ons gegee het. Hierdie is die dag deur die Here gemaak. Here, dankie vir 'n Maandag. Dankie vir 'n nuwe week. Dankie dat ons in die wete kan ingaan dat U alreeds in hierdie dag is. U is alreeds in Dinsdag en Woensdag. U ken die pad van hierdie week. En ek wil bid, Here, dat U met ons sal wees, dat U voor ons sal uitgaan, soos wat U met die Israeliete deur die woestyn gegaan het, en dat U ons ook in hierdie week sal lei na ons beloofde land. Amen.